Goeiemôre. Die psalmdigter sê vir ons in Psalm 118, dit is die dag wat die Here gemaak het, laat ons daaroor juig en bly wees. Jy mag vir my sê, hoe kan 'n mens oor hierdie dag waarin ons is, juig en bly wees, want dit is 'n deurmekaar wêreld wat ons op die oomblik beleef. Die Here Jesus het in Johannes 16 vers 33 gesê, in die wêreld sal julle dit moeilik hê. En dit is voorwaar, as ons na alles rondom ons kyk, dan besef ons, dit is 'n moeilike wêreld, veral met COVID-19. En hierdie nuwe vlaag wat kom, dan besef 'n mens, dis werklik 'n deurmekaar wêreld. Wie het ooit gedink dat 2020 so sal wees? En dis so asof al jou sekuriteite weg is. Sal ek gesond bly? Sal die ekonomie weer optel? Sal, wat as? Maar vandag wil ek met jou praat in hierdie week oor sekuriteit in hierdie onseker wêreld. Die Here Jesus kom en hy sê, julle sal dit moeilik hê, maar hou moed. Ek wil vir jou moed gee vir die nuwe jaar. Jy sê, wat bring vir my sekuriteit? Wel, die Here is ons sekuriteit. Hy is die almagtige, genadige, barmhartige God. Maar ek wil in besonder hierdie week met jou praat oor 'n ander sekuriteit. Want dis wat die Here vir my gevra het, Gielie, in hierdie onseker wêreld, wie is jy? En ek sê, Here, wie sê u is ek? En die Here sê vir my, ek het jou geskep, ek het jou gemaak. Jesaja 43 sê, praat van 'n deurmekaar wêreld, hy praat van, julle sal deur water gaan, deur riviere, of die vuur, of die vlam. Hy sê, maar, luister wat sê, Jesaja 43, luister, so sê die Here, en so sê die Here vandag vir jou, luister, Johan, luister, Petro, luister wie ook al, ek het jou geskep, ek het jou gemaak, ek het jou by die naam genoem. Maar weet jy, die Here het ons nie net geskep nie, die Here het ons herskep, die Here het ons gekoop, hy het ons gemaak. En in 1 Korintiërs 6 vers 20 staan daar, julle is duur gekoop. Nou wil ek vandag vir jou sê, jou sekuriteit lê daarin, dat die Here vir jou vandag sê, jy is myne. As ek vandag hierdie horlosie afhaal en ek sê, dit is 'n horlosie wat jare al my deel is. Miskien het hy in daai jare baie geld gekos, maar dit was 'n geskenk wat aan my gegee is. Maar omdat hierdie myne is, sorg ek vir hom. Ek beskerm hom. Ek bære hom. Soveel te meer kom die Here en hy sê, jy's baie meer werd as 'n horlosie. Ek het jou geskep, ek het jou gemaak, ek het jou gekoop. Jy is myne. En ek wil vanmôre hê jy moet as dit ware dit uit die mond van God hoor dat God vandag vir jou sê, hy noem jou by die naam en hy sê vir jou, jy is myne. Luister wat lees ons in Jesaja 44 vers 5. Die een sal sê, ek behoort aan die Here en homself 'n nakomeling van Jakob noem. Jy kan op vanmôre sê, ek behoort aan die Here. Weet jy hoe wonderlik is dit, dat ek vanmôre kan sê, ek Gielie Kombrink behoort aan die Here. En dan sê die psalmdigter verder, of Jesaja verder, en die ander een sal op sy hand skryf, die Here sinne, en hom 'n lid van die volk van Israel noem. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy is die Here sinne. Is dit nie wonderlik om te kan sê, in 'n onseker wêreld, in 'n deurmekaar wêreld, in 'n wêreld wat so min sekuriteit vir ons het, dat ek kan sê, ek het sekuriteit, want ek behoort aan die Here. Hy het my nie net geskep nie, hy het my herskep, hy het my gekoop, en vanmôre sê hy vir my, op hierdie dag, jy is myne, maar ek wil ook antwoord, ek is die Here sinne. En nou wil ek hê jy moet iets saam met my sê. Sê saam met my daar, miskien hardop of net in jou gedagtes, ek is die Here sinne. Ek is syne. En wie wat antwoord die Here? Hy sê vanmôre vir jou, jy is myne, is dit nie vir jou wonderlik nie? Skep dit nie vir jou sekuriteit, jy is syne. Hierdie week gaan ons kyk na, ek is God se skepsel,
Ek is God se kind, ek is God se verteenwoordiger, ek is die tempel van die Heilige Gees. Dit is wat vir jou sekuriteit gee. Ek sluit vandag sinne af, weer met Johannes 16 vers 33, in die wêreld sê hulle dit moeilik hê, maar, daar's 'n maar in hierdie wêreld, daar's 'n maar, as ek dink aan COVID, as ek dink aan die ekonomie, dan sê ek daar's 'n maar, ek kan moed hou, want ek is die Here sinne, jy is die Here sinne, kan ek vir jou bid? Baie dankie Hemelse Vader, dat ons vanmôre sekuriteit kan ervaar, omdat U vir ons sê, ek het jou gekoop, ek het jou nie net gemaak nie, ek het jou herskep, jy is myne, maar dankie dat ons in die mekaar wêreld sekuriteit kan beleef, deur te verklaar, deur te proklameer, ek is die Here sinne. Amen. Môre praat ons oor God het my geskep en wat beteken dit vir my en hoe werk dit sekuriteit?